teologie. Ek het sommer iets op die hart vanaand. Ek weet al Joggie is vir my nou 'n vreeslike mooi ervaring wat ek gehad het so 2 weke gelede. Die ou het daar by my aangekom. Nou staan ek daar, jy weet, nou sit by daai stasies waar hulle vir jou vra, nee, kan ons vir jou ietsie in die winkel? Jy weet, hulle kom, het jy vuil goed in jou kar? Kan ons jou ride fuel skoon, maar kan ons jou pet bande vir jou pomp? Kan ons kyk hoeveel of jy nog water en olie en al die goed in het? En jy kan ons om klik, ons gaan ons ingooi net tot hy klik of moet ek hom vol maak? Weet al die klomp vrae wat jy kry, maar dit is so hele rympie wat hulle opsê. En hier kom hierdie ou nou ook daar by my, en ek skat hom so in sy middel 30s, en hy kom daar by my aan, en nou ja, daar kom hierdie ongelooflike stem voor in dag, maar ek keer dadelik, dit my oë is groot, ek sit, weet, onmiddellik trek het my aandag, en ek kyk op so, en ek luister om wat my te mooi stem, en hy praat met my, en hy gaan so deur al die ruimpies wat hy moet doen, en toe hy net dink, dat ek moet hom nou antwoord gee, toe kyk ek so, en sê, jong, wat jy al ooit daar gedink om op die radio te gaan uitsaai, ek sien toe so af, ek vang hom so bietjie omkant, en hy kry so groot glimlag op sy gesig, en hy sê, nee, meneer, niemand het nog dit vir my gesê nie, ek sê nou, het jy opinie? En hy sê, ja meneer, ek het opinie, en hy sê vir my, maar die manne wat saam met hom, hier, petrol joggies, hulle sê allemaal, hy praat te veel, sê, jong, dan het jy definitief een ou, wat dalk moet probeer om vir audisie te gaan op radio, want met jou stem kan jy iewers kom. Nou, toe het ek hom nou aangemoedig om na die radiostasie te gaan, wat hom nou, kyk, hy is in ek toe Engels spreken, en hy kan glad nie Afrikaans praat nie, hy kan dit ook nie lekker verstaan het nie. So, toe het moedig ek hom nou aan in my Engels, dat hy moet nou gaan na radiostasie toe, waar hy nou so'n audisie kan aflee. Hy sê, die manne sal jou goed leer, as jy kan mooi praat soos jy en jy te opinie, dan gaan jy dalk een goeie ou wees om op die radio te kan praat. Ek vraag toe vir hom, luister jy daar muziek? Hy sê, nee, ek is mal oor muziek. Sê ek, mama, dis nog beter, as jy nog lief is vir muziek, want die radio is ons ook lief vir sy muziek, saam met die geselserij. En ek weet die hele proces, en toe ons dan ook klaar is, toe hy nou vir my nou die rekening bring, daar die kaartje, dan moet ek nou maar tap en so aan, toe vraag nou weer, nou gaan jy nou plan maak, hy sê, ja meneer, ek gaan definitief plan maak, en nou eergister, toe sê ek nou weer daar op die stasie, nou weer gaan petrol ingooi, want die tank raak ons maar leeg, met die wat die mens ook baie rondry, en ek kyk toe uit vir hom, en ek sien hom nergens sê, nou ja, ek het toen nou nie tyd gehad, om te vraag of hy nog daar is nie, want ek het ook in sy naam gevra nie, en weet, dan denk ek so vir myself, ek kon ten minste dan net sy naam gevraag, en ek onthou toch vir hom sê, luister, een dag, as jy nou bekend is op radio, dan moet jy nou van my onthou, en dan sal ek jou agent word, dan kan ek jou bemark, kan ek geld maak uit jou uit, hy het nog so lekker gelag daar oor, weet, en het laat my so dink, dat waar ek nou bietjie meer ernstig wil raak, nou my sien nou hierdie talentvolle mense, kry jy op jou pad, en dan, dink jy my so, jy weet, is daar nie manier hoe jy vir hom een kans kan skep, of hom een bykie kan bemoedig of aanmoedig, dit so mooi indruk op my gemaakt, en jy weet, die lewe is so kort, en daar is so baie dinge in elke dag in ons pad, wat dinge onaangenaam maak, en wat nie lekker is nie, en waar jy gedurig maar vir jou plek in die son moet keer, en veg, enzovoorts, en soos ek maar vandag weer beleef het, en het was maar vir my baie sleg gewees, maar nou kan ek vanavond praat oor iemand anders, wat ek mens so graag ook sy plekkie in die son wil gin, en ook sê, luister jy, hier is talent, kom ons, wil jy nie, miskien dit probeer nie, en